Daar is min dinge soos 'n luukse voorkoms om jou selfvertroue 'n hupstoot te gee. Maar in 'n tyd waar ons almal ons sente moet omdraai, voel dit dikwels of ons daardie moet opoffer. Nou vandag leer ons dat jy nie jou begroting prys hoef te gee om stylvol te lyk nie. Lorraine Olivier en Michelle Hell van Style and Makeup Effect is in die ateljee om 'n paar wenke met ons te deel. So goeiemôre, good morning en welkom terug. Dit voel vir my of ek eeue laas met julle gesels het. Dankie, Elsa. Goed, so kan 'n mens luuks lyk sonder om duisende rande aan klere te spandeer? Definitief. Ja. Ek meen, julle lyk elke dag awesome en ons spandeer nie duisende rande aan julle items nie, maar ja, jy kan definitief. En dit is ook nie noodwendig altyd wat jy dra nie, maar hoe jy jouself voorstel aan mense. Wil jy iets byvoeg? Ja, ek stem saam met wat Lorraine nou gesê het. Ek dink dis nie altyd nodig om net te fokus op die klere wat jy dra nie, maar jou hele voorkoms. Dit kom saam as 'n prentjie om jouself meer luxury te laat lyk. So as jou hare goed gegroom is en jou make-up is mooi gedoen en jy dra jouself met confidence, dan outomaties lyk jy al klaar baie meer stylvol. Ja, jy sien, en dit is wat ons dan nou kan sê om by Lorraine aan te sluit. Dis net danksy julle dat ons in die oggende so goed lyk en dit dan nou uitstraal, want dis julle wat ons so goed laat lyk. Maar wat is die grootste fout wat mense maak wanneer hulle miskien 'n duur voorkoms of 'n luukse voorkoms wil hê? Ek dink mense probeer te hard. Ek dink hulle dink as jy 'n duur item gaan koop of 'n duur kledingstuk by enige duur brand, dan gaan hulle goed lyk, maar dit is nie noodwendig die geval nie. Ek meen, 'n duur brand gaan nie noodwendig net vir jou laat stylish lyk nie. Dit moet nog steeds by jou styl, persoonlikheid pas en dit moet by jou liggaamstipe pas nog steeds. So is daar enige materiaal of kledingstukke wat 'n uitrusting dadelik luks laat lyk? Ek dink daar is definitief. Ek dink iets wat bietjie meer structure in het, soos 'n blazer of 'n structured denim baadjie wat goed pas, lyk altyd 'n bietjie meer luxurious of 'n mooi fitted jean. Maar ek dink die grootste ding hierso is dit moet goed pas en dit moet netjies gestryk en gestoom wees, want dit lyk ook altyd baie meer luxury as jou klere mooi mooi gestoom is. 'n Gekrekelde ding lyk altyd 'n bietjie meer informeel en ja. Ja, en ek dink ook Slordig. sekere teksture soos jou satijn en jou linne en wol en sulke teksture gaan definitief ook meer vir jou luksheid gee en dan ook hoe jy jou teksture bymekaar gaan sit. Dit gaan ook 'n definitiewe rol speel. Ek wil tog vir julle vra, so kleur het niks daarmee te doen nie? Kleur het baie daarmee Is te dit? doen. Goed. So wat sou julle sê, watter kleure laat 'n mens dadelik 'n bietjie meer luks en stylvol lyk? Is dit die natuurlike klere? Yes, so as ek hou van natural colors, dit is iets waar ek I will always gravitate towards that. Swart natuurlik. Ja, ons dra baie Ek swart. dink as 'n make-up artist en 'n stylist, swart is 'n staple item in ons klerekas. So swart vir my lyk net altyd baie luxurious en jy kan swart layer met verskillende textures en dit lyk soveel meer expensive. Ja, en ek hou van neutral color palettes ook. Navy en pink is 'n trending color palette wat nou jy baie in die winkel sien, as ook burgundy. So jy kan altyd sulke tipe klere by add, maar ja, ek sal sê neutrals lyk altyd baie meer luxury. Ja, maar daar is ook lekker trendy klere op die oomblik wat ook luxurious lyk. Soos ons sien baie die pistachio en burgundy saam wat hulle saamgesit het en ek is 'n groot fan daarvan want dit lyk vir my so gesofistikeerd. En dan sien ons ook baie soos chocolate bruin en ligblou. Ons sien grys en pink. So jy kan nog steeds jou neutrale klere gebruik, maar bring so 'n bietjie kleur dan by met trendy klere. Ek wil net vir jou sê, swart is natuurlik vir iemand soos vir my 'n probleem met katte in die huis. So ek sal graag meer swart in my kas wil hê, maar oeg, daai kathare is 'n nagmerrie. Net om terug te kom by dit wat jy nou-nou gesê het, jy het verwys ook na jy weet, 'n mens se hare en dies meer wat moet netjies lyk. Maar nou wil ek hê julle moet vir my vertel, watter rol speel iets soos hare en grimering wanneer dit kom by 'n luukse voorkoms? Ek dink dit speel 'n baie groter rol as wat mense besef. Want onthou, as iemand jou sien, hulle maak 'n indruk van jou binne die volgende Soos binne sekondes. Presies, ja. En as jou hare en grimering goed lyk, dan outomaties skep dit 'n meer sophisticated appearance. So dit is baie belangrik. Ek dink mense kyk dit mis. Ja, en ook haarsorg en velsorg, dat as jy jou hare versorg en jou vel versorg, dan gaan jy ook meer luxe lyk, want jy gaan dadelik daai luksheid uitstraal. So as jy met gebreekte haarpunte rondloop, dit gaan dadelik net jou hele look gaan dit beïnvloed. Ja, dit gaan platval. Ek stem saam met jou. So wat is drie eenvoudige en bekostigbare maniere om enige uitrusting 'n bietjie meer stylvol te laat lyk? Ek sal sê bring een inpak item in, soos iets wat regtig waar 'n statement maak, soos ons noem 'n statement piece. En gebruik daai een of twee items en maak jou outfit, elevate hom met dit. En dan ook natuurlik, soos Michelle nou net gesê het, jou klere moet gestryk wees. Jou klere moet pas. Jou klere moenie kolle op hê nie. So as jy uit die huis uit gaan stap met 'n hemp wat 'n kol op het, jy gaan dadelik jou selfvertroue verloor, want jy gaan die hele tyd weet daai hemp het 'n kol op. So daai is basiese goed wat jy moet in gedagte hou. Ja, en dan iets wat ek wil byvoeg, is accessories. Jy kan 'n outfit heeltemal elevate met accessories. Iets wat nou baie in die mode is, is silk scarves en dit lyk net so stylish en stunning. So jy kan jou hele outfit transform met 'n klein serpie of mooi oorbelle. So onthou om jou accessories te gebruik. En ons almal wil stunning lyk. Like. Maar daai statement pieces waarna jy verwys, Lorraine, wat is nou 'n tipiese voorbeeld daarvan? Grens dit aan hierdie bykomstighede waarna sy Ja, nou jy kan verwys het, 'n belt gebruik as 'n statement piece. Jy kan 'n handsak gebruik as 'n statement piece. En ook as jy 'n duur item wil inbring, dis nie te sê jy moet van kop tot tone duur items hê nie, maar as jy weet byvoorbeeld jy het 'n duur handsak of jy het 'n duur serpie, 'n serpie kom van iewers af wat 'n brand op het, dan gaan jy klaar daai selfvertroue ook weer hê en jy gaan dit meer met status dra. Definitief. En ek sal sê invest in staple pieces. So 'n goeie jean, 'n goeie boot of 'n goeie tekkie en 'n mooi baadjie. Ek sal altyd bietjie meer geld spandeer op dit en dan my ander goedjies, my basics, sal ek miskien goedkoper opsies kies, maar dit lyk net altyd baie mooier as jy 'n duursame baadjie of 'n duursame jean dra by jou uitrusting. Ja, en as ek kan terugkom na daai twee sekere items soos 'n wit hemp, kry vir jou, invest in 'n goeie wit hemp, iets wat mooi is en iets wat lekker dra, wat gemaklik is. En ook, soos Michelle gesê het, 'n denim. Jy kan 'n denim so elevate, jy kan hom so luxe laat lyk, dat kry vir jou iets wat gemaklik sit en kry vir jou 'n denim wat regtig by jou liggaamstipe pas. Dit klink vir my asof julle ook oor die algemeen wenke gee na aanleiding van goed wat 'n mens so bietjie kan meng met ander kledingstukke ook en wat tydloos is, want ek dink dit is ook die geheim om by tydlose items te bly. Ons sal weer met julle gesels. Baie baie dankie dat julle vanoggend hier oor gesels het en ek is seker daarvan almal is nou 'n bietjie meer ingelig om luxe te kan lyk. Nou intussen kan jy bly net waar jy is, want ons is binnekort terug en net hierna kuier Lisa Nel met haar nuwe enkelsnit Bottel en Bære hier in die ateljee. Dis goeiemôre, good morning.